I've been trying to do it right. Hey! I've been living a lonely life. Hey! I've been sleeping here instead. Hey! I've been sleeping in my bed. Hey! Been sleeping in my bed. Hey! So show me family. Hey! All the blood that I will bleed. Hey! I don't know where I belong. I don't know where I went wrong, but I can write a song. Hey. I belong to you, you belong to me, my sweet home. I belong to you, you belong to me, my sweet julle. Goeiedag. Ons wil net vir julle baie dankie sê dat julle tyd maak om hierdie DVD te kyk. Dit het ons 'n tydjie gevat om tot hier te kom, 'n goeie 5 jaar. Hierdie man het maar 'n bietjie gesukkel, maar uiteindelik ek het geweet hoe om te vra nie. Uiteindelik is dit gedoen. Vir die van julle wat nie weet nie, in 'n helikopter bo Kampsbaai in Kaapstad. Was lieflik, wonderlik in 'n wintersmaand. Ons is baie bevoorreg om een en elkeen van julle in ons lewe te hê. Ons is bitter lief vir een en elkeen van julle. Ons is geseën met wonderlike mense. Twee groot families. Konstruksie mense. Ouens wat julle tyd uitvat, die bouers, die karreverkopers, die boere. Ons persoonlikhede. Ons wil die tyd met julle deel. Yes, ons persoonlikhede volmaak mekaar. Julle is sulke amazing mense dat ons al die pad gekom het van verre om voor julle te sit en te sê, maar hoor julle is spesiale mense vir ons en ons wil hartlik julle uitnooi na ons troue en ons, julle word eintlik vriendelik verplig, maar ons sal hoop as julle, en het waardeer as julle vir ons vroegtydig kan weet. Begin Augustus? Ja, dit sal verkieslik die beste wees. Besonderhede sal volg. Maar verder waar gaan dit wees? Dit gaan in Parys wees, Vrystaatse dorpie. Ek weet ek het hierdie man van ver af ingevoer, maar hy het ook verlief geraak op die Vrystaat soos wat ek op het is. Dis maar plattelandse dorpie, het hy jou voete gegrond. So dit gaan in Kiepersol is die venue, in Parys in die Dome. Ach, in die datum. In die ja,
koepel. En dit gaan die 21ste September wees van hierdie jaar. So is nog 'n paar maandjies. Ons gaan dit die middag hou, dit gaan 'n lekker middagtroue wees. Wat die hele ding so spesiaal maak is omdat almal van ver af kom, gaan ons dit 'n naweek troue hou. So julle almal gaan die Vrydag begin arriveer die 20ste en ons gaan almal vir daag die Maandag of Dinsdag. Ja. So gaan maar na julle base toe en vra maar 'n bietjie mooi. Ja, dit is spesiaal vir die kinders ook dat hulle nou nie hulle education mis nie. Dis baie belangrik. Maar is dit nie vakansietyd nie? Dit is vakansietyd. Ja. So moenie worry nie. Die kinders is gefiks. Ons dink aan die kinders. En wat is die vereistes? Vereistes vir ons troudag is ons soek niks styfheid nie. Die mans moet niks swart aantrek nie. Niks wit nie, is nie 'n begrafnis nie. Selfde vir die vrouens. Los julle wit kouse by die huis, asseblief. Ek sien enigste een in wit vir die dag. Verder, dit is 'n country vintage feel. Lekker gemaklik. Wian is baie lief vir die meel op die dansvloer. So ons gaan dit daarso hê. Julle moet almal plat skoentjies aantrek. Nie te fancy nie. Nee, gemaklik. Dit moet maar gemaklik wees. En as die mans kan, dra maar kruisbande. Kruisbande. En 'n kam in die kouse en hoekom nie? Gaan terug na herleef, al die ouer mense herleef julle ou dae. Ja. Marm brein. En die vrouens moet pastelklere as julle kan. Niks te helder nie. Ons wil nie uitstaan nie. Ek mag uitstaan. Ja, so laat weet ons asseblief so vroegtydig. Ons sal baie waardeer as ander goed ons ook wat ons wil byreël en ja, dit sal lekker wees dat ons almal kan kuier weer en net by mekaar kan wees. Vriende, familie wat ons lank terug gesien het, kom geniet dit saam met ons. En nog 'n verrassings wees, so ons sê nie te veel nou nie. As daar enige verwikkelinge is verder, laat weet ons vir julle persoonlik, want ons ken julle elkeen persoonlik. Daar sal 'n kontant kroeg wees. So dit sal die duur wees. So ons wil waardeer as julle maar net 'n geldjie ook saambring. Ons maar almal haar kuier in die nie het julle hoed, jy weet, 'n bietjie 'n obese of 'n Veronica daar agterberg en dan so nou en dan weglippie. Kom geniet dit in die plek. Ons sal ja, daar sal ja, die pryse sal die duur wees. Nie. Omdat dit 'n naweek troue is, waar daar die Vrydag aand beplan ons 'n spitbraai, skaapbraai vir almal. Lekker dat ons mekaar nou voor die troue gemaklik kan raak en op die troudag gaan ons lekker saam dans. Daar's aktiwiteite wat ons gaan hou vir die mense. Die mans kan dalk gaan river raaf, klei duif skiet. Vrouens kan gaan shopping doen wat lekker is, lekker ontbyt eet. Parys gaan verken. Parys is 'n lieflike dorpie vir die van julle wat nog nie daar was nie. Dis earthy, dis 'n plekie na my hart. Arty. En dan natuurlik ook, daar sal verbly wees op die perseel. Dis net die gaste wat op die perseel gaan bly. So daar gaan nie ander mense van ander wat jy nie sal ken en so nie. So ja, verblyf sal daar wees. Die nommers sal ons vir julle deurgee dat julle almal voor die tyd kan bespreek. Daar's so 'n bungalow, groot hut waar 'n paar klomp jong mense kan bly. Dink as dit soos 8 of 10. So ja, nou so julle moet maar net voor die tyd met julle bel en bespreek, onder mekaar onderhandel wie wil waar slaap. Ons gaan dit nou nie vir julle doen nie, dat dit gemaklik kan wees. Ja, julle kan altyd ons net kontak en dan sal ons dit ook 'n bietjie verder verraad. Ja, en dit finaliseer en so. Ja, en die geskenke. Ons soek die geskenke nie. Ons soek geld. Dis duur om te trou die eerste dag. Nee, grap. Boonbehalwe dit, ons het deur my universiteitsjare, sy universiteitsjare, het ons klaar opgebou die nodigste wat ons nodig het. Ons het alles wat ons klaar wil hê wat om 'n lewe te begin. So ja, geldjie. Indien jy vir ons huis wil koop, dit sal waardeer word. Ek sal my bank se besonderhede gee en dan kan ons gesels. Maar anderste, nee. En 'n korte dishwasher, asseblief. En 'n toaster. Nou jok jy, maar ja. Is oké. Okay.
een en elkeen van julle het oor die jare maar van 5, 6 jare van universiteit ons groot word jare, ons harde jare. Vriende, het familie. Ons het julle ons het julle gehandpik. En elkeen van julle het op 'n tyd in ons lewe het julle baie belangrike rol gespeel. En daarom het ons julle spesiaal genooi na hierdie wonderlike dag toe. Ons gaan dit ek sien vreeslik baie uit daarna. Deur goeie tye, deur swaar tye. Julle bly spesiaal, julle bly ons naaste vriendekringe en familie en so en ons sal dit nie met iemand anders te wil deel as met julle nie. En ja, kom geniet dit saam met ons. En ons hoop dit sal 'n lekker naweek wees en net goeie dinge kan gebeur. En die van die kerk oorsee, is lief vir julle. Wens julle kon nie wees. Ja. Ons sal opmaak, ons sal dalk. Ons gaan vir julle kom kuier, ons wil. Maar verder vir die res. Ons hoop ons sien julle daar, ja. Dit sal die dag volmaak maak. Kom skud my hand. Kom gee 'n drukkie. Laat ons mekaar weer lekker saam kuier en ou tye herleef. I've been a walking heartache, I've made a mess of me. The person that I've been lately ain't who I wanna be. But you stay here right beside me and watch as a storm blows through, and I need you. 'Cause God gave me you for the ups and downs. God gave me you for the days of doubt. And for when I think I lost my way, there are no words here left to say it's true. God gave me you. Gave me you. There's more here than what we're seeing. A divine conspiracy.